Goed, met hierdie video gaan ek nou vir julle wys hoe maak ek stoffel se tande skoon. Sit bietjie vir ons bietjie seep hierso. Daar sê, kom stof. Hoe stil. Daar sê, hierdie kant is al baie beter. Hoi nog bietjie daar. Bietjie seep. Daar sê. Oké, kom stof. Daar sê. Sta nou net mooi stil. Daar sê, hy geniet het baie, spoel bietjie af. Kijk al, dit is sommer baie witter nou al. Ja, kom, hieronder is nog veel kool. Hou stil, ons moet jou tanden skoon maak, stof. Kom, kijk al, nou hierdie kant, hierdie tand is ook baie veel. Daar sê, kom stof, nou die ondertanden. Kom, hierdie skerp tanden van jou. Nee, moet nie my wil byt nie. Ek moet dit doen, jy weet het. Oké. Nou ja, so. Hy lyk sommer al stikke beter.